Goeiemôre vriende, hierso op 'n Woensdag die 7de Januarie 2026. Ek hoop dit is 'n wonderlike dag, die klein Saterdag wat julle het. Vandag mag dit vir julle 'n dag wees wat julle sommer net so 'n bietjie kan ontspan, die van julle wat nog op vakansie is, die van julle wat al begin werk het. Ou vat mos so 'n rukkie om in die goed in te kom, maar vriende, as jy eens aan die gang is, dan hardloop 'n mens, né? So mag dit vir julle 'n goeie dag wees. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Vader, ek kom dink vandag in die besonder oor mense wat hulle geliefdes oor hierdie Kerstyd verloor het. Here, ek het eergister in die koerant gelees van 'n pa en sy 3 dogters wat in 'n motorongeluk oorlede is op pad Hermanus toe, waar die maal reeds op Hermanus was vir gewag het daar, en waar 'n kar van voor af gekom het en 'n bakkie gevang het en kop aan kop met hulle motor gebots het. Here, en dan gryp dit my so aan my keel, want ek het ook twee dogters nou, identifiseer so maklik daarmee. Here, daarom wil ek vir u vandag vra dat almal wat in hierdie tyd hierdie verwoestende nuus, vernietigende nuus gehoor het. Here, ek weet nie hoe jy herstel daarvan nie. Maar ek kom vra vir u dat u by hulle sal wees in hierdie tyd, dat u vir hulle sal vashou. Here, en dat hulle inderdaad maar net sal bewus wees van u nabyheid. Dankie Here dat ons mense aan u kan kom opdra. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Ja, as ons aangaan hierso met Kolossense, dan sien ons, ek het 'n bietjie met julle stilgestaan by die verbondenheid, om met Christus aan hom verbonde te wees. Ons teks was: aangesien julle dan Jesus Christus Here, as julle Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel, op hom gebou en in die geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid. So wat ons het 'n bietjie uitgepak wat verbondenheid beteken. En nou gaan Paulus saam. Nou sê hy, en onthou, ons praat van die dwaalleraars wat daai tyd daar so was, hierdie asketiese ouens, die ouens wat engele aanbid het, die mense wat hulle godsdienst het gnostiese trekke gehad daarvan dat jy met hierdie geestelike verhoudingkie met God kan hê, maar wat jy met jou lyf doen en daai tipe goed, behoort aan boos God, dit het niks te doen met jou geestelike belewing nie. Dis kom hulle gnosis, hulle het geglo goddelike saad binne in hulle, so hulle is rustig. En dit het dan beteken dat hulle het Jesus nodig gehad het, want hoekom het hulle Jesus nodig? Hulle kan nie sondig nie, want die sondige lyf behoort aan 'n bose God, en eintlik gaan dit net oor hierdie geestelike verhoudingkie. So hulle het die liggaam en die siel as ware heeltemal van mekaar verskyn. En nou kom sê Paulus maar net vir hom, nadat hy vir hulle gesê het, as julle hom aangeneem, julle verbondenheid met hom lewe, kom sê hy, pas op dat niemand julle van hom af wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie. Nee, en vandag ook, vriende, dis hoekom ek altyd vir julle sê, vat die geloofsbelijdenis. As mense saamstem met die geloofsbelijdenis, dan kan jy met hom saamgaan. As hy afwyk van die geloofsbelijdenis, wat die basics is van alle evangeliese kerke, vriende, maak jy 'n saak of jy Rooms-Katoliek, charismaties, gereformeerd, methode, wat ook al is. As mense saamstem met die 12 artikels, met die belijdenis van geloof, liewe vriende, dan kan jy, dan sit daar net iemand wees wat jou kan wegtrek na verkeerde kant. In die oomblik, as hy daarin teengaan, dan kan jy maar weet, dit is 'n dwaalleraar, né? So dit is wat ek sê, pas op dat niemand julle van hom af wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie. Dit is dinge wat berus op die oorlewering van mense op wettiese godsdienstige reëls en nie op Christus. Nou moet julle onthou, né, liewe vriende, baie keer in daai tyd, ek weet nou nie wat die Joodse invloede hierso was nie, maar daai tyd het die ouens het Jesus, toe hulle klaar vir Jesus aangeneem het en gesê, nee, dit is doodreg, jy kan vir Jesus aanneem, maar jy moet ook besny word. En dan sê Paulus op 'n stadium, maar dan het Jesus mos nou verniet kom kruisig. So elke ding wat 'n add-on is, wat ek al baie vir julle gesê het by Jesus. As Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. That's it. Jy moet nie nog besny word en gedoop word en allerlei goed. Natuurlik is dit belangrik, maar dit gaan nie jou heil bepaal nie, né? So moenie dat mense jou kom wegtrek van God en van Christus af deur 'n klomp wettiese reeltjies nie. Jy kry baie keer mense, jy moet dit, jy moet dit, jy moet dit, jy moet dit, en dan sal jy, hulle sê dit nie altyd so pertinent nie, maar dit is basies hoe dit waarop dit neerkom. Ek en jy, kom ons sê dit vir mekaar, is verlos, is sondaars, absoluut sondaars. Maar ons is verloste sondaars op grond waarvan? grond van Christus wat vir ons gesterf het aan die kruis op Golgotha, né? Ek en jy het niks om te staan behalwe as op die genade van die Here nie. Geen godsdienstige lewe, 'n reeltjie of wettiese reeltjie of 'n oorlewering kan jou red nie. Net Jesus kan jou red. So enige iets, sê Paulus vir hulle, want hulle is mos nou nuwe, eintlik mos nou mense wat tot bekering gekom het, heidene wat tot bekering kom het, sê besop vir al hierdie ander goedes wat hier ronddwaal. Weet net Jesus is genoegsaam. Maar dan gaan hy anders hy. Dit is dinge wat berus op die oorlewering van mense, op wettiese godsdienstige reëls en nie op Christus nie, nou wat ek nou vir julle gesê. In hom, in Jesus, is die volle wese van God beliggaam en in verbondenheid met hom deel julle in sy volheid, né? So hier kom onderstreep hy eintlik maar weer die drie eenheid, né? In God is sy volle wese bevestig en dan moet ons inderdaad deel in sy verbondenheid met Jesus. Nou vriende, nou weer eens, as ek en jy met Jesus te doen het, het ons met God te doen. Ons praat oor die drie enige God, God die Vader, Seun en Gees. Aangesien ons Jesus aangeneem het, en wanneer ek en jy verbondenheid met hom lewe, dan kan dit mos nie anders, liewe vriende, dat ek en jy totaal anders is nie, né? Totaal anders is. Kom ons lees gou aan wat ek nou sê met die wettiese godsdienstige reëls. Hy is die hoof oor elke mag en gesag, Jesus. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook wat ek net besny, nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus, en dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood uit opgewek het. God het julle egter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuld bewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit voorgoed weggeneem. Hy het elke mag en gesag ontwapen en hulle in die openbaar vertoon deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus weg te voer. En al wat hy so sê, hy sê Jesus is die ultimate. Jesus is die enigste persoon na wie toe ons kan red. Geen van hierdie ander goed nie, geen reeltjies nie, geen teorieë nie, geen argumente moet ons ooit wegtrek van Jesus af nie. Wanneer ons in verbondenheid met Jesus lewe, dan sal ons mense ook baie makliker kan antwoord, liewe vriende, omdat ek en jy in hierdie lewende verhouding met God staan. Dis vir my 5 sent vandag. Mag julle God se liefde ervaar, sy teenwoordigheid ervaar en sy genade ervaar. Amen.